Dit is Waldi Volskenk vir Rustenburg Herald. Van deze week in ons wekelijkse kook kuier ons saam met Marinda van Wyk en haar ma Marie Ludik in die kombuis. En hulle maak vir ons een wonderlijke quiche wat ons mense op die punte van hulle stoele sal hou. Op die volgende video kan gesien word hoe lyk die botterskorsie en peperdeel quiche wat Marinda en haar ma gemaak het. Dis regtig so smakelijk soos wat dit lyk en die nie beter nie. En hier op die heel laaste video verskyn Marinda en haar ma by die tafel wat hulle netjies voorberei het. Ons het sommer lekker gesmul toe ons geproe het. Sien gerus die Rustenburg Herald van hierdie week en dan sal u precies weet hoe om hierdie lekker heerlike lekkernye te maak.